Wag net gou vir 'n oomblik. Wat doen jy wanneer jy moeg is? Wanneer jou krag op is? Wanneer dit voel asof die berg voor jou net te groot is en die reus jou gaan verslaan? In Jesaja 40 vers 29 praat die Skepper van hemel en aarde self en sê hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Ons almal kom by hierdie plek. Daardie oomblik waar jy eerlik moet sê: "Vader, ek sien nie kans nie. Ek sien nie kans vir hierdie nie." Dinge kruis ons pad waarvoor ons eenvoudig net nie die vermoë, die energie of die antwoorde het nie. Maar hier is iets wat Vader my leer. Ons staan nie alleen nie. Ons is in 'n verbondsverhouding met die Skepper van hemel en aarde en hy is nie 'n gelyke partner nie. Hy is nie 'n gelyke vernoot nie. Hy is die groter verbondsvernoot. Hy dra wat ons nie kan dra nie. En dis hoekom hy sê: "Ken my in al jou weë en dan sal ek jou paaie gelyk maak," in Spreuke 3 vers 6. Met ander woorde, doen net die moontlike. Neem die klein tree wat jy kan en wees gehoorsaam in dit wat binne jou vermoë is. Ken hom daarin en dan laat Vader die onmoontlike doen, want hy is die God van die onmoontlike. En dis presies wat Paulus verstaan het toe hy geskryf het, "Want as ek swak is, dan is ek sterk." Paulus sê nie swakheid is lekker nie. Hy sê nie die stryd is maklik nie. Hy sê in my swakheid leer ek wie my verbondsvernoot regtig is. En is daar waar Vader se krag deurbreek. Kind van die Allerhoogste, al voel jy vandag swak, al voel dit asof hierdie 'n massiewe reus voor jou staan. Al het jy nie meer woorde, planne of energie nie, maar Vader sal jou die nodige krag gee. Hy vra nie dat jy alles moet regmaak of uitdink of beheer moet oorvat nie. Hy vra net, doen jy die moontlike en ken hom daarin. En dan kom die belofte. Maar die wat op hom wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. So wanneer jy op hom wag, wanneer jy hom vertrou, wanneer jy jou hoop in hom stel, hy gee nuwe krag. Nie geleende krag nie, nie tydelike krag nie, nuwe krag. Hy sal deurkom vir jou. Hy is met jou. Hy is lief vir jou. Sy oë is op jou en hy sal jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan.